Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenking tyd saam. Nou vandag is Goeie Vrydag, die dag waarop ons herdenk die kruisdood van Jesus Christus, waar hy vir ons gesterf het. Dit is 'n hartseer dag, is 'n tragedie dag in die geesteswêreld en alles, maar is ook 'n groot oorwinningsdag. Hoor jy die woorde wat sê Jesus, Johannes 13:31, toe Judas vertrek het, merk Jesus op. Nou is ek, die seun van die mens, verheerlik en God is deur my verheerlik. Hierdie gebeurtenis is eintlik 'n verheerlikingsoomblik. Dis absolute 100% gehoorsaamheid. En God word verheerlik deur Jesus se gehoorsaamheid, dat hy so gehoorsaam is aan die Vader dat hy sal volg tot die dood toe. En dan Jesus se eie verheerliking. Hy kry die naam bo elke ander naam en hy vat die wêreld se sonde op hom en die duiwel kan niks aan hom doen nie. Dis hierdie groot massiewe verheerlikingsdag. Nou vandag wanneer ek en jy gaan in kerk toe gaan en Paasfees herdenk en die kruisdood herdenk, dit is die grootste heerlikheid. Dat Jesus vir ons gesterf het en dat die hele wêreld gekonfronteer word met Jesus, die Seun van God, sterf vir die sonde van die mensdom. So vandag, deur al die seer, al die pyn, dink aan die heerlikheid wat hy gekry het. En hy verheerlik sy Vader en hy kry sy eie heerlikheid. Kom ons kyk aan haar, kom ons fokus daarop, op hierdie groot verheerliking hierdie dag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, open ons oë, dat ons meer sal sien as 'n kruis, pyn en bloed en die struggle en die swaar kry. Dat ons vandag sien gehoorsaamheid, heerlikheid, triomfeer oor die dood. Ons sien vandag 'n massiewe oorwinning. God word verheerlik, Jesus word verheerlik, die naam bo elke naam. En Here, dankie dat ek deel van hierdie storie kan wees, deel van hierdie heerlikheid. Maak my oë oop dat ek die werklikheid sal sien van hierdie heerlikheid. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, geniet hierdie dag, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.